So bring ek julle mos nou elke dag die freaking opportunities om geld aanlyn te kan verdien en aanlyn te koop teen die beste pryse, terwyl ek nou maar my huiswerk doen in my goetertjies. Kyk of die lakens, ek het nou net die wasgoed opgehang, is lekker in die Karoo, want hier raak alles mos, kyk hoe mooi lyk die alweer. So ja, doen my huiswerk, doen my aanlyn bemarking en het raak al hoe groener hier so by ons. Kyk, my ou grasietjies groei darm al mooi vir die van julle wat my nou al 'n rukkie dophou. Ja, hulle groei nou al mooi. So ek is baie trots op my ou grasietjies hier in die Karoo. Hallo julle, okay ja, so ons almal hou mos daarvan om te sien hoe doen ander mense aanlyn met aanlyn bemarking en verkope en al daai tipe van goedertjies. Ek doen goed, dankie vir daai. Dit gaan met my goed, ek is alweer op pad George toe en diesel kos nie niks nie. Ons almal weet hoe duur is diesel deesdae en om jou voertuig te onderhou en al daai tipe van goedertjies. So, my aanlyn bemarking betaal my rekeninge en vir my lekker goeders en ek sit vir my geld weg vir eendag wanneer ek wil aftree. Maar wie wil aftree as dit so lekker is om te werk? Want wat is aftree anders as om te doen wat jy wil doen wanneer jy dit wil doen? Laat te slaap, koffie op die stoep te drink terwyl ander mense in die ratreis besig is. So, ek is klaar semi afgetree, maar ek werk van die huis af en ek doen dit 2 ure op 'n dag. Partykeer 'n bietjie meer, ek gaan nie lieg nie, ander dae bietjie minder. Party dae is dit net daai deel wat ek die posting doen, want ek het klaar beplan vooruit. En ander daar sit ek plat vir 4 ure om 'n paar e-mails te tik en wat. Maar gelukkig is daar mos nou ChatGPT en daar is Canva en al daai ander AI goed, maar ek hou nie van daai AI stemmetjies nie, want as hierdie freaking Discovery my bel en vir my sê, het jy gehoor jy kan dit en dit en dit, man, dan wil ek mos aan my beste onderklere kak. So ja, hoor my mooi, ek is nie net hier om goed aan jou te verkoop nie, ek is hier om 'n geleentheid, actually 10 daarvan, aan jou te bemark, sodat jy kan sien dat dit ook jou lewe kan wees, dat jy van die huis af kan werk, dat jy nie vir 'n baas hoef rond te spring nie, en dat jy met een verkoop 'n hele maand se salaris aanlyn kan verdien. En wie sê hoeveel verkope jy per maand kan hê. So, klik op die link in my bio, gaan kyk in my Beacon store wat daar is wat vir jou kan werk, en as jy nie heeltemal seker is nie, my e-mailadres is ook daar. So gesels met my.